Mr. Vlok, Dokter, hoe het jy daai e-pos in die hande gekry? Wat 'n e-pos is dit nou, dokter? Moenie jou dom hou nie, jy weet deksels goed waarvan ek praat. Ek kry baie e-posse, dokter. O, die een waarin jy my beswadder en skimp hulle met my vaar sonder rede. Ek weet jy sit daar agter en jy gaan dit berou. Vas nie ek nie. Ek het dit in my inbox gekry, nie is al die ander. As ek bewyse kry dat dit wel jy was, jy sal nie weer jou voete in hierdie of enige ander hospitaal sit nie. Daarvan sal ek seker maak. Dreig jy my, dokter? Jy moet versigtig wees. Ons weet mos nou al die plek het oral oë en ore. Ek moet wel sê, ek skuld wie ook al dit was, 'n bos blomme. Nou weet almal hoe jy maak en breek nes jy lus kry. Jy mense gebruik en misbruik. Is net regverdig. Jy is heeltemal van jou trolley af. Ekskuus ek so met my voete. Louis het gesê ek moet nuwe security updates doen oor die hele, oh, jy weet, die hele e-pos ding. Ja, ek sit ook altyd aan. Ek bedoel dit nie lelik nie. Ag, whatever, mense moet praat as hulle wil praat, ek worry nie meer nie. Jy onthou nou die dag toe jy my gevra het of jy access kan kry tot die e-mail server. Ja, waarvan? Het jy dit toe op jou eie reg gekry? Wil jy my nou ook beskuldig van iets? Nee, ek sê maar net. Jy hoef nie met my te worry nie.